Goeiemôre en welkom by ons Donderdagoordenkings. Ons, soos julle weet, stap ons deur die boek van 1 Petrus en ons is vandag by hoofstuk 4. So kom ons luister dan saam na die woord van die enigste en lewende Here, soos dit opgeskrywe staan in 1 Petrus 4. Omdat Christus dan liggaamlik gelei het, moet julle ook julleself bewapen met dieselfde insig, naamlik dat iemand wat liggaamlik gelei het met die sonde klaar is. Daarom laat hy hom gedurende die oorblywende tyd van sy liggaamlike bestaan nie langer deur menslike begeertes lei nie, maar wel deur die wil van God. Immers, julle het in die tyd wat verby is, al oorgenoeg deel gehad van dit wat die heidene wil doen. Uitspattigheid, begeerte, dronkenskap, brassery, drinkpartytjies en verfoeilike afgodsdienst. Hulle verstom hulle daaroor dat julle nie meer meedoen aan die selfde stroom losbandigheid nie en lasterlike dinge nie. Hulle sal rekenskap moet gee aan hom wat gereed staan om oor die lewes en die dooies te oordeel. Dit is immers waarom die evangelie ook aan hulle wat reeds dood is verkondig is, sodat al sou hulle wel volgens menslike maatstaf na die liggaam geoordeel word, hulle volgens die maatstaf van God na die gees geoordeel kan word. Tot sover dan die woord van die enigste en lewende Here. In hierdie gedeelte wil ek drie goed uithaal. Die eerste een is dat ons moet streef na die wil van God, want, tweede gedeelte, sonde bring skade en God se opdrag te gee lewe. Nou, ek wil vinnig net die vers 6 'n vinnige ding noem, waar mense maak die fout om te dink dat hierdie gedeelte sê dat vir die dooie mense word die evangelie nou verkondig so dat hulle 'n derde of 'n vierde of 'n vyfde kans kan kry, of hulle sit ook in 'n vage vuur of een of ander so ding. Maar dis net om in die Afrikaans en die Grieks miskien so 'n bietjie moeilik lees, wat hier so eintlik sê is, die mense wat reeds geserf het, aan hulle is die evangelie verkondig, sodat dit wat hulle gedoen het, hulle menslike, die menslike maatstaf na die liggaam, die sonde wat hulle gedoen het, is veroordeel, sodat hulle volgens die maatstaf van God nou in die gees kan lewe. Dit beteken, na hulle dood lewe hulle in die gees van God. Dit is soortgelyk aan wat Paulus vir ons skryf in Romeine 7. Die eerste gedeelte, wanneer ons sê ons moet streef na die wil van God, dink ek 'n goeie voorbeeld om na te kyk is as mens rugby speel. Daar is 'n doellyn, daar is 'n punt, daar is iets waarna gestreef moet word. Die doel van die game is om 'n 3 te druk. Naast Bota het die interessante uitdrukking rondom die scorebord, die punte wat die een ding is wat op die einde van die dag eindelijk tel. En daarom dan ons vermoë om na God se wil te strewe, is wat vir ons belangrik moet wees. Soos die bekende uitdrukking van Spreuke sê, wysheid begin met die dien van die Here. En hoekom dan? Want my tweede punt is van die sonde doen skade. Hierso luister 'n paar goed van uitspattigheid, begeerte, dronkenskap, dansery. En hierdie mense is verstom, want hoe kan die Christene dan nie so lewe nie? Want sonde bring skade. Een voorbeeld hiervan, ek het op 'n stadium met iemand gesels wat verneek het, wat egskeiding gebreek het, die gelowige, en toe vertel sy vir my van die gevolge daarvan, en my reaksie, wat dalk bietjie op die neus was, is what did you expect? Wat verwag jy as so iets gebeur? En dit is dan natuurlik Romeine 6 vers 23, wat sê die loon van die sonde is die dood. En daar teenoor, wat is dan die genadegawe van God, wat daar teenoor staan, is natuurlik die ewige lewe in Jesus Christus, ons Here. En dit bring my dan by my derde punt, en dit is dat God se opdragte lewe gee. Soos die teks wat ons net gelees het natuurlik sê, maar ook hierso is dat wat ons oor gepraat het is dat hulle volgens die maatstaf van God na die gees kan lewe. In die gees lewe en lewe in oorvloed hê, dat hulle in die gees kan lewe. En dit laat my baie dink aan Deuteronomium 5, die voor die wet, waar Moses verduidelik dat die rede vir die wet is sodat ons wat vandag hier is kan lewe. Nou weet ons word nie deur die wet gered nie, maar ek dink dit is die voorbeeld daarvan. En as mens kan dink aan 'n voorbeeld wat ek al reeds gebruik het op die eerste dag, is plante wat moet water kry.
water bring vir hulle lewe. En so ook is dit met ons, wanneer ons streef na die wil van God, word daar lewe gebring. Ek sien julle dan volgende, Vrydag, vir ons volgende oordenking.